Nou, ek is besig om met u te gesels onder hierdie tema vanoggend en vanaand, die probleem, en dit verwys dan na die vleeslike natuur of erfsonde, en wat gebeur met hierdie probleem, wat gebeur met hierdie erfsonde, die vleeslike natuur, moet hy onderdruk word, moet hy uitgewis word, en ek het vir u gesê, die reeks gaan ons vanoggend en vanaand daarna kyk, dit is bietjie meer teoreties van aard, en dan die res van die 3 aande gaan ons baie meer prakties van aard kyk. Ons gaan kyk môre en dinsdag aand na my geestelike huis. Hoe lyk hierdie proses van geestelike groei dan? En dan sluit ons woensdag aand alweer af met die behoefte en die oorgawe. Nou voor ons saam lees, wil ek net weer vir u vinnig die gedagtes verfris. Ek wil net aangaan na daardie skyfie toe, die 3 belangrike dinge wat jy nie mag vergeet met hierdie reeks nie. En die heel eerste een is, alles wat jy glo rondom uitwissing of onderdrukking gaan bepaal wat jy glo rondom heiligmaking. Of soos ons gesê het, anders gesê, dit wat jy glo rondom heiligmaking kan teruggetrek word na dit wat jy glo rondom onderdrukking of uitwissing. So as jy glo dat na my redding, is dit een groot groeiproses, dan vir almal behalwe die een geval waarmee ek gaan afsluit vanaand, sal meeste dan glo in onderdrukking. Met ander woorde, ek het hierdie vleeslike gesindheid waarna ons nou weer gaan saam lees in ons skrifgedeelte, wat ek voortdurend met my eie krag en my eie pogings en my eie inspanning moet onderdruk, of dit word uitgewis en die Here reinig jou daarvan en is tot niet gemaak, 'n sondige beginsel. Ons het gesê, jy moet onderskei tussen die tweeledige aard van sonde. Sonde is tweeledig van aard, sondige dade, waar die Here alles uitwis, as ek my tot hom bekeer, as ek Jesus aanneem as my verlosser en saligmaker, dan wis die Here al my sondes van die verlede uit, en maak my 'n nuwe skepsel, die ou ding het verbygegaan, alles het nuut geword, maar daar steeds hierdie vleeslike gesindheid in my lewe, 'n sondige natuur, die vleeslike natuur, erfsonde, wat steeds agter is en wat mee gehandel moet word, en dis wat ons dan noem die vleeslike natuur of erfsonde, veral in die konteks van 1 Korintiërs 3 wat ons ook nou gaan saam lees. En dan het ek gesê, met ons onthou, daar's 'n verskil veral tussen die menslike natuur en die vleeslike natuur, of 'n versoeking van die menslike natuur, en ook onderdrukking van die vleeslike natuur, soos ons net nou verder bietjie weer daarna gaan kyk. Baie belangrik. Kom ons lees saam weer 1 Korintiërs 1 vanaf vers 4. 1 Korintiërs 1 vanaf vers 4. Ek gee vir u geleentheid om daar oop te maak. Lekker ver agter in jou Bybel, 1 Korintiërs 1 vers 4. Terwyl jy die Bybels daar oop het, kom ons doen net 'n kort gebed saam. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om so te kan saam wees rondom u woord, dat ons nou weer 'n keer uit u woord kan lees in ons moedertaal en dit kan verstaan, en dat ons so vrylik dit kan doen, en soos ons nou gebid het ook voor die tyd, Here, dat ons die voorreg nog het om so te kan saamkom, en kerk toe te kan kom, en na u woord te kan luister. Sal u dit seën in ons harte, en dat u volmaakte wil asseblief geskied. Amen. 1 Korintiërs 1 vers 4. Ek dank my God altyd oor julle vir die genade van God, wat aan julle in Christus Jesus gegee is, dat julle in alle opsigte, let daarop, dat julle in alle opsigte in hom ryk gemaak is, in elke woord en alle kennis, soos die getuienis aangaande Christus bevestig is onder julle, sodat julle in geen enkele genadegawe agterstaan nie, terwyl julle wag op die openbaring van ons Here Jesus Christus, vers 10. Maar ek vermaan julle broeders in die naam van ons Here Jesus Christus, ek het vir volgend gesê, Paulus is baie ernstig hierso, ek vermaan julle broeders in die naam van ons Here Jesus Christus, om almal eensstemmig te wees, en dat daar geen skeringe onder julle moet wees nie, maar dat julle verenig moet wees in dieselfde gesindheid en in dieselfde mening. Want dit is aan my deur die huisgenote van Chloe bekend gemaak aangaande julle, my broeders, dat daar twiste onder julle is. Ek bedoel dit, dat elkeen van julle sê, ek is van Paulus, ek van Apollos, ek van Cephas en ek van Christus. 1 Korintiërs 3 vers 1. En ek, broeders, kon met julle nie spreek soos met geestelike mense nie, maar soos met vleeslike, soos met klein kinders in Christus. Let op daai woord vleeslike. En ek het julle met melk gevoed, nie met vaste spys nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie, en julle is nou nog nie daartoe in staat nie, omdat julle nog vleeslik is.
Want aangesien daaronder julle jaloersheid en twis en tweedrag is julle nie vleeslik nie en wandel julle nie na die mens nie. Vers 4, want as die een sê ek is van Paulus en die ander ek van Apollos, is julle nie vleeslik nie. Wie is Paulus dan en wie Apollos anders as dienaars deur wie julle gelowig geword het en dit so deur die Here aan elkeen gegee het. Dit so die Here aan elkeen gegee het. 1 Korintiërs 4 vers 18, maar sommige het opgeblaase geword, asof ek nie na julle sou kom nie. 5 vers 6, julle roem is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak nie? Ek het gesê, suurdeeg is gewoonlik 'n beeld van sonde in die Bybel. Suiwer dan 1 Korinte 5:7, suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat julle 'n nuwe deeg kan wees, soos julle inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Nou ek het soos ek genoem het vanoggend, gaan ons vanaand weer verder net aangaan waar ons opgehou het en ons gaan 'n bietjie verder kyk na hierdie onderdrukkingsteorieë wat ons kry en die implikasies daarvan. En wil ek net eerstens noem, ek stem saam met Dr. Richard S. Taylor wat in sy boek Life in the Spirit wat handel oor dit wat ons vanoggend en vanaand wat ek met u doen, sê hy dat ek het geensins betwyfel ek dat mense wat in die onderdrukkingsteorie glo, dat hulle nie opreg is nie, dat hulle nie probeer om heilig te lewe nie, dat hulle nie probeer om toegewy te lewe nie. Ek myself maak nie oorlog teen die onderdrukkingsteorie nie, maar ek moet standpunt inneem teen dit wat ek glo skriftuurlik is, want dis waar dit gaan, is dit wat ek glo skriftuurlik. En dis hoe ek gesê het, ons moet in hierdie dae die kringetjie om onsself trek en moet vra, Here, help vir my dat ek dit wat ek glo rondom heiligmaking, dat ek dit sal verstaan, dat ek sal weet hoekom ek dit verstaan, dat ek sal weet wat is die ander kant daarvan, en wat is die implikasies daarvan, baie belangrik. Ek glo meeste mense wat in die onderdrukkingsteorie glo daarin, omdat hulle regtig nie die verskil tussen die menslike natuur en die vleeslike natuur verstaan nie, omdat hulle verstaan die verskil tussen die tweeledige aard van sonde nie. Daardie skyfie wat ek dan ook aan die voorgehou het, net voor ons met die skriflesing begin het. Nou die onderdrukkingsteorie glo, en ons gaan nie tegnies raak nie, maar die onderdrukkingsteorie is basies absoluut lynreg met die uitwissingsteorie, wat glo dat ek word van erfsonde of die vleeslike natuur gereinig. Ons het duidelik in ons skriflesing gesien, hierdie gelowiges in Korinte het tot geloof gekom, hulle staan in die genade van God, ons het dit gelees, hulle is gered, hulle is gelowig, noem dit nou maar wat se term jy wil, en dan lees ons dat hierdie vleeslike gesindhede steeds by hulle teenwoordig was, en Paulus sê keer op keer, julle is vleeslik. Hulle wie reeds gered is, hulle wie reeds tot geloof gekom het steeds hierdie probleem van hierdie vleeslike gesindheid, erfsonde of die vleeslike natuur, soos ons daarna gaan verwys vir die res van die aand ook. Nou hierdie onderdrukkingsteorie wat ek vir u genoem het, hulle glo veral en hulle sal baie sterk wees op my posisie in Christus. Ek is geregverdig in Christus, ek is geheilig in Christus, en Christus se geregtigheid is altyd oor my. En dis soos die Plymouth Brethren ook glo. Dan is daar die Keswick leer wat glo dat ek word gered en na my redding is daar 'n tweede krisis ondervinding waar die Here my reinig van al my sondige dade, maar 'n krisis onderdrukking van my sondige natuur of die vleeslike natuur. So dit bly steeds 'n onderdrukking, en hierdie vleeslike natuur glo hulle moet heeltyd onderdruk word en moet gecounteract word en jy moet hom teenwerk, en is 'n voortdurende onderdrukking van hierdie vleeslike natuur. Dan is daar natuurlik ook die twee nature teorie wat glo jy twee nature, na jou redding is die Heilige Gees in jou lewe wat natuurlik waar is, maar dan is dit hierdie twee nature wat veg teen mekaar, dis 'n wit hond en 'n swart hond, en jy moet al ewig net die wit hond meer kos gee as die swart hond, sodat jy meer geestelik oorwinnend kan lewe. Solank as wat ek net meer inspan om hierdie wit hond meer kos te gee as die swart hond, hierdie een natuur, dan sal ek geestelik oorwinnend lewe. Dit is
maar eintlik ook die ander hoofteorie van die onderdrukkingsteorie. So, dit is die hoofsaaklik die verskillende onderdrukkingsteorieë wat daar is, en weer 'n keer, ons gaan nie tegnies raak en verder in detail daarop ingaan nie. Al wat jy hoef te weet vanaand is dat, hardloop myself vooruit. Al wat jy hoef te weet vanaand is dat die onderdrukkingsteorie staan lynreg teenoor uitwissing of die reiniging, die vernietiging van erfsonde of die vleeslike natuur. Wat ek wel vir u wou genoem het, is dit wat daar op die skyf gekom het, en dit is net baie interessant om te noem. Die onderdrukkingsteorie spruit voor uit Calvinisme uit. En dit is baie belangrik. Vir die van u wat dalk nie weet nie, Calvinisme is die uitverkiesingsleer, wat mense wat glo, ons is uitverkies, seker is uitverkies vir die hemel. Ek hoor vir eenvoudig en sê, gebruik dalk bietjie hyperkalvinisme, sommige is uitverkies vir die hemel, sommige is uitverkies vir die hel. En maak nie saak wat jy doen nie, jy gaan hemel toe en ek gaan hel toe, en dis hoe dit is. So uiteindelik word die vrye wil van die mens heeltemal by die venster uitgegooi. Calvinisme glo natuurlik in limited atonement, beperkte versoening. Jesus het beperkte versoening bewerk, terwyl 1 Johannes 2 vers 1 baie duidelik sê, en hy is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons sondes nie, maar ook vir die van die hele wêreld. So dis absoluut lynreg teen wat die skrif vir ons leer. Daar is nie 'n beperkte versoening. Jesus het nie 'n beperkte versoening vir 'n klein groepie mense bewerk nie. Dis absoluut onskriftuurlik. En is baie interessant om net op te merk dat die onderdrukkingsteorie spruit voort uit Calvinisme uit. En volgende was ek bietjie haastig geweest. Ek het vir julle gesê, ek gaan vir julle wys waarom die onderdrukkingsteorie lasterlike implikasies het vir God en sy heiligheid, en ek was net bietjie te haastig, is wat ek vir julle nou wil wys. So, lees saam met my 1 Petrus 1 vers 15 en 16. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Wat sê hierdie vers? Soos hy wat julle geroep het heilig is. So kom ons sê nou, ons glo in die onderdrukkingsteorie. Dan moet ek nou soos God, so ek onderdruk myself, so ek is nou soos God. So met ander woorde, onderdruk God nou 'n stukkie binne in homself heeltyd. Verstaan nie die implikasie van die onderdrukkingsteorie. Efesiërs 4 vers 23 en 24, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle met die nuwe mens moet beklee, wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Sluit aan by die vorige vers. So my vraag is daar 'n deeltjie dan nou, want as ek nou in die onderdrukkingsteorie glo, dan moet ek 'n deel heeltyd voortdurend aan werk en inspann, en dit onderdruk, en 'n teenwerk, en dit counteract. Is daar dan nou 'n deel wat God in homself ook moet teenwerk, want dit is soos God. Ons moet verstaan die implikasies van dit wat ons sê. Jakobus 1 vers 13 sê baie duidelik, want God kan deur die kwaad nie versoek word nie. Versoeking het geen impak op God nie. Dit het geen impak op hom nie. 1 Johannes 1 vers 5 sê, God is lig en geen duisternis is in hom nie. Daar is geen duisternis in God nie. Daar is geen deeltjie van God wat hy in homself moet bietjie onderdruk, dat hy nou nie sonde doen nie. Of dat hy iets verkeerds doen nie. Romeine 6 vers 11 sê, so moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is. So my vraag is weer 'n keer, is daar 'n deeltjie wat God moet doodreken vir hom van homself? Ek bedoel dit nie lasterlik nie, ek sê dit met baie respek en eerbied, maar ek wil hê die implikasies van die onderdrukkingsteorie moet by u insink. Want die onderdrukkers is baie lief vir Romeine 6 vers 11. Watter een glo jy, vra ek? Watter een glo jy? Bewustelik of dalk onbewustelik tot nou toe? Miskien tot en met vanoggend en vanaand het jy nie geweet, dis die implikasies daarvan nie. Maar jy moet vir jouself, soos ek gesê het vanoggend, jy moet hierdie reeks, moet jy vir jouself uitmaak. Wat glo ek rondom heiligmaking? Wat glo ek rondom uitwissing of aan die ander kant onderdrukking? Baie belangrik vir jou eie geestelike lewe en groei. Die ander probleem waarom met die onderdrukkingsteorie is, jy eindig uiteindelik by een van twee plekke. Jy eindig uiteindelik by een van twee plekke, dalk nie dadelik nie, maar op die einde. Of jy oorbeklemtoon werke heiligheid, en die Satan lag, want hy vang jou met presies dieselfde stryk as wat hy ander ongereddes mee vang.
Net soos Efesiërs 2 vers 8 en 9 vir ons sê, jy kan nie deur werke gered word nie, en party mense probeer heeltyd deur hulle werke, deur beter te lewe, deur 'n nuwe blaadjie om te slaan, in steede van om hulle geloof in Christus te plaas as verlosser en saligmaker en gered te word uit genade. En die duiwel vang mense met dieselfde triek, verskoon my uitdrukking, en jy eindig uiteindelik daarop. Hoekom? Want dis heeltyd my inspanning, dis heeltyd my werke, dis heeltyd ek moet probeer. Ek moet heeltyd hierdie vleeslike natuur, hierdie erfsonde moet ek heeltyd onderdruk, en ek moet heeltyd inspann en heeltyd probeer. So jy gaan uiteindelik by 'n werke heiligheid opeindig, of aan die ander kant gaan jy genade oorbeklemtoon, soos sekere Calviniste ook doen. Ek kan maar aanhou sonde doen, want die genade is altyd daarso. Die Here sal ons maar net altyd vergewe. So is naderhand 'n lekker verskoning as jy sonde doen, want die genade is altyd groter. Terwyl Romeine 6 vers 1 sê, sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie, sê vers 2. So, jy gaan by een van daai twee opeindig, en dis hoekom ek daardie gesegde daar gesit het, wat vir my altyd so mooi is. The horse was afraid of the water at the one side of the breach, and ran and fell in the water at the other side of the breach. Mense is so lief om te oorkompenseer. Of ek kan maar net alles los en is die genade van die Here, of ek moet so hard werk en is my eie poging en is my eie inspanning en ek's naderhand besig met 'n werke heiligheid. Dan wil ek net bietjie stil staan ook vanaand by die verskil tussen die menslike natuur en die verskil en die vleeslike natuur. En dit is baie belangrik, soos wat ek genoem het, daai skyfie van ons het gesê, ek het net hierdie vraag gevra wat ek nagelaat het. Probeer jy gedurig om heilig te lewe uit jou eie werke, uit jou eie pogings en eie inspanning, of probeer jy gedurig verskoning maak vir jou sonde deur God se genade oor te beklemtoon? En as jy dood eerlik was en jy moes ja antwoord, is jy heel waarskynlik 'n voorstander van die onderdrukkingsteorie in terme van heiligmaking. Nou hierso het ek vir julle gesê by nommer 3, dis verskriklik belangrik om te onderskei tussen die menslike natuur en die vleeslike natuur. As jy dit nie onderskei nie, gaan jy op 'n dwaalspoor eindig. En ek persoonlik glo hier is een van die grootste redes waarom mense nie glo in die reiniging van erfsonde, die uitwissing, die vernietiging van die vleeslike natuur nie, terwyl die menslike natuur steeds en altyd sal bly. Mens kan gereinig word van erfsonde. Die vleeslike natuur kan vernietig word en jy kan steeds versoeking ondervind. Jy kan steeds deur jou sintuie versoek word van dinge wat van buite na kom. Kom ons vat byvoorbeeld jou oë. Jou oë is neutraal. Dis net deel van jou liggaam. As jy slaap, wat se sonde doen jou oë? Niks nie, is neutraal. So jou oë is neutraal, maar as ek hier na 'n wit laken kyk, of as ek na nou kyk, dan doen ek nie sonde nie. Maar as ek na pornografie kyk, dan doen ek sonde. Is dit nie waar nie? So wat ek doen met my oë gaan bepaal of is dit sonde of nie. My oë is neutraal, die menslike natuur is neutraal. Net so as ek in die mall loop en ek loop daar en dan loop 'n dame verby my wat die helfte van haar klerekas by die huis vergeet het, of wat soos 'n oorvol wasgoedmandjie lyk, en ek sien haar in daai oomblik wat ek haar sien, is daar versoeking. Kyk weer na haar, of as jy verbyloop, dink weer aan haar, daar's 'n versoeking. Nou kan ek of die versoeking verwerp, en ons het voor die tyd bietjie daar gepraat, dit kan so wees dat ek dit verwerp, en die versoeking kom weer na my toe en ek verwerp hom weer, dit is so. Ek kan die versoeking verwerp, of ek kan nou aan haar dink, of ek kan weer kyk, of ek kan weer daaroor dink en haar dink, dan het ek 'n probleem daarmee. Maar is geen probleem, ek het geen wilsbesluit gemaak toe ek in die mall loop nie. Ek het geen wilsbesluit gemaak vir wat sy moet aantrek nie. Ek het geen wilsbesluit gemaak dat ons verby mekaar moet loop nie. Maar wanneer ek verby haar loop, dan maak ek die wilsbesluit, wat gaan ek doen? Met ander woorde, gaan ek die begeerlikheid ontvang of nie, soos Jakobus 1 vers 15 sê. As die begeerlikheid ontvang word, dan baar dit eers sonde. So ek kan dit verwerp, en ek glo met my hele hart en my hele wese, as jy die Here vertrou het om jou hart te reinig en jou te vervul met die Heilige Gees, as jy die Here vertrou het om hierdie erfsonde of die vleeslike natuur uit te wis, dan hoef jy nie na daardie persoon weer te kyk nie, jy hoef nie aan haar weer te dink nie. Maar jy sien, as jy nog steeds met die vleeslike natuur sit, met erfsonde sit, dan sit hierdie burgeroorlog tussen jou, binne in jou. Ek wil nou kyk, maar ek mag nie kyk nie, maar ek wil eintlik kyk, maar ek mag nie aan haar dink nie, maar ek wil nou eintlik weer aan haar dink. Dis heeltyd hierdie stryd, hierdie burgeroorlog.
Hoekom? Want die vleeslike natuur is nog steeds daar, hy is nog nie uitgewis nie. Erfsonde is steeds daar. Weer 'n keer, daar's niks fout om versoek te word nie deur jou sintuie nie. Die vraag is, wat maak jy met die versoeking? As jy regtig heeltyd daarmee sukkel of ingee in die versoeking, en ek gee nou maar net sommer 'n voorbeeld, die dames sal nou weet wat 'n versoeking julle 'n probleem is, 'n versoeking om nie jaloers te word of te begeer nie, of afgunstig te word nie, of wat ook al die geval mag wees. Jy sal weet wat se versoekings oor jou pad kom. Maar is daai versoeking vir jou 'n probleem? Gee jy toe gee jy in daarvoor? Kom jy agter jy val voortdurend vir 'n sekere area in jou lewe? Of kom jy agter maar dit het nie vat plek op my nie. Dit is 'n versoeking, maar ek kan deur die genade van die Here dit verwerp onmiddellik en ek kan aangaan met my lewe. Sal selfs dalk vir die persoon se siel bid, of ek sal dink wat 'n toestand in steede van hierdie oorlog, hierdie stryery, moet ek nou kyk, moet ek nie kyk, ek kan ek kyk, wil ek daaraan dink nie. So, is baie belangrik om daardie te onderskei, en dit is wat ek vir u probeer verduidelik. Solank as wat ek hierdie burgeroorlog binne in my het, is dit die onderdrukking van die vleeslike natuur. Maar as die Here die vleeslike natuur gereinig het, en hy het jou gereinig van erfsonde en jou vervul met die Heilige Gees, dan is dit daar nie meer daai oorlog nie, dan is jy vry daarvan, dan is dit vernietig, dan is dit uitgewis, en dan kan jy lewe in oorwinning en met krag. Ja, die versoeking is steeds daar. Die menslike natuur sal altyd bly, maar die vleeslike natuur kan uitgewis wees. Die twee kan in harmonie wees, dat die vleeslike natuur uitgewis is en die menslike natuur bly. Ek wil dit vir julle verder so illustreer. Gestel jy 'n vertrek wat baie donker is, en jy sit 'n skerp lig aan, en die hele vertrek is verlig. Kom ons stel die donkerte gelyk aan die vleeslike natuur, aan erfsonde. En dan stel ons die lig in die vertrek gelyk aan wanneer erfsonde uitgewis of vernietig is, of jy gereinig word en vervul word met die Heilige Gees. Dan is daar die skakelaar. Die skakelaar is altyd daar. Die skakelaar is nie die duisternis nie, dis die menslike natuur. Maar mense verwar die twee. Hulle dink die skakelaar wat ek kan afsit en dan sal donkerte, dink hulle dis die duisternis. Die skakelaar is nie die duisternis nie. Die menslike natuur is nie die vleeslike natuur nie. En dis wat ek vir u probeer wys. Solank as wat ek gereinig is van inwoners van erfsonde, kom ons bly by die vir spesifieke terme, of van die vleeslike natuur, dan sal die skakelaar altyd daar wees. Versoekings en al hierdie dinge sal altyd daar wees. Dis deel van die menslike natuur. Ek kan 'n verkeerde oordeel vel, ek kan 'n verkeerde besluit maak, ek kan 'n verkeerde finansiële besluit maak. Dis deel van die menslike natuur. Ons gaan nou verder by swakhede stil staan. Maar wat ek vir jou wil wys is, moenie die duisternis met die skakelaar verwar nie. Moenie die vleeslike natuur met die menslike natuur verwar nie. Die lig is daar, die vertrek is verlig, terwyl die skakelaar bestaan. Ek kan geestelik met krag en oorwinning lewe, terwyl versoekings en die menslike natuur bestaan. So daar's 'n paar punte wat ek net wil bevestig wat ek nou met u gedeel het. Verskoon. Daar's 'n groot verskil tussen eksterne versoeking wat van buite af kom, van my sintuie af, so liggaam, siel en gees. Verskoon maar die prentjie is donker, die 5 blokkie en die onderkant is jou 5 sintuie. Daar's 'n groot verskil tussen goed wat ekstern van buite af deur my sintuie na my toe kom en 'n versoeking is, en die hartsneiging na dit wat verkeerd is. Daar's 'n baie groot verskil. Daar is steeds 'n morele stryd. Ek praat nou van as die Here jou gereinig het van inwonende sonde, as erfsonde uitgewis is. Daar is steeds 'n morele stryd aan die woed. Daar is steeds 'n stryd om toegewy te lewe, maar hierdie stryd is nie 'n innerlike stryd in 'n oorlog en 'n bekleierery nie. Dis 'n eksterne stryd waar versoekings van buite af kom binne toe om jou te versoek, en jy besluit dan wat gaan jy met die versoeking maak. Die vrye wil van die mens bestaan steeds, bestaan altyd. Jy kies wat jy met die versoeking maak. En dan kyk ons na swakhede en sonde. Swakhede en sonde.
Nou, omdat mense nie swakhede en sonde kan onderskei nie, is 'n groot rede waarom mense die boodskap van heiligmaking nie aanvaar nie. Die eerste vraag is natuurlik, is swakhede skriftuurlik? Met ander woorde, is dit in harmonie met die lewe van heiligmaking? Daai het ek reeds vir gewys en daai is die belangrike skyfie wat ek ook na terug verwys het. Paulus was vervul met die Heilige Gees in Handelinge 9 vers 17 en in 2 Korinte 12 vers 9 lees ons van die doring in die vlees en dan lees ons hierdie woorde, die Here het vir Paulus gesê, hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Die Here sal nie vir Paulus, as Paulus 3 keer bid, Here vat sonde weg, sal die Here sê nie, is alright, kom ons los die sonde daarson nie. Swakheid is nie sonde nie, geen mens wat eerlik is met hierdie skrif sal sê, swakheid is sonde nie. Matteus 26:41, waak en bid, dat julle nie in die versoeking kom nie, die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Swakhede, as jy dit reg verstaan, is nie sonde nie. Ek gaan weer die beeld van laas jaar wat ek gebruik het in 'n preek gebruik. Ek dink dit is eenvoudig, ek dink dit dryf die punt huis toe. So, ek dink ons almal kan saamstem dat 'n kind van die Here, as jy waarlik weergebore is, moet jy verantwoordelik bestuur. Jy moet verantwoordelik bestuur, jy moet veilig bestuur, en ons almal kan daaroor saamstem. Nou, ek gaan 2 scenario's weer vir jou gee. Nommer 1, ek ry op die pad en ek is besig, ek sien hulle lag, ek weet nie, lag hulle vir illustrasie of iets anders nie. Ek wonder of hulle, soos Ida laas my gesê het, 'n paar rooi robotte na die illustrasie beet gekom het. Maar in elk geval, die eerste geval, jy ry in jou voertuig en jy kom nader na die verkeerslig, die robot, en terwyl jy ry sien jy hier's 'n bedelaar langs die pad, en jy dink, wat 'n toestand is die man? En jy begin vir hom bid, en jy sê, Here, wil U nie hierdie ou se siel red nie? Ek het nie hoop vir die ou nie, ek sê dit altyd, Here, ek het nie hoop vir hom nie, maar U het hoop vir die hopelose. En toe jy opkyk, toe sien jy het oor 'n rooi lig gery. Is dit sonde? Natuurlik nie. Ek het nie doelbewus daaroor gery nie. Ek het in die lig gewandel wat ek het, maar wat het gebeur? My verstand, my konsentrasie het my in die steek gelaat. Dis 'n swakheid. As ek ry in my voertuig en ek kom nader na die roebord en ek sien die man, maar ek konsentreer en ek kyk na die roebord en ek sien hy's klaar oranje, hy gaan nou rooi slaan, en toe hy rooi slaan, toe trap ek die petrol en besluit ek gaan nie nou hier stop nie, ek is haastig, en ek trap die petrol en ek besluit ek sal oor die rooi lig ry en ek ry oor hom. Is dit sonde? Ja. So nou gaan ek hierdie volgende paar stellings weer vir u wys, en dan gaan jy hierdie 2 gevalle heeltyd in gedagte hou. Nommer 1, swakhede is onwillekeurig of onbewustelik. Ek was in gebed met die Here oor hierdie ou se siel, toe ek oor die eerste geval oor die rooi lig gery het. Sonde is willekeurig en bewustelik. Ek het doelbewus die petrol getrap, ek gaan nie nou stop nie, ek gaan nie oorry, al is dit nie veilig nie. Swakhede is gegrond in ons menslike natuur en kom voor weens intellektuele beperkings. Wat se intellektuele beperkings het ek gehad? My konsentrasie het my in die steek gelaat. Ek het gedistracted, wat is die Afrikaans nou? My aandag is afgelei deur die persoon langsaan en ek het nie gekonsentreer hoe ek moet bestuur nie. Natuurlik moet ek volgende keer bietjie meer oplet in die klas, konsentreer as ek bestuur, maar my konsentrasie het my in die steek gelaat. Ons is nie 'n robot nie, ons konsentrasie kan ons in die steek laat. Kom voor weens intellektuele beperking. Sonde is gegrond in ons morele natuur, kom vanuit 'n sondige hart of, wil ek sê, versoeking wat nie weerstaan word nie. Swakhede kan vernedering, skaamte of spyt insluit. Sonde produseer skuld, so spyt teenoor skuld. Ek het vir laas gesê, as ek daar die eerste scenario, ek het net na die man by die robot gekyk, en ek ry, ek het oor 'n rooi lig gery, en ek sien hier staan oom Johan, hy kyk hoe ry ek oor 'n rooi lig, ek dink, aarde sluk my in, die mense dink seker ek ry elke dag van my lewe oor rooi robotte, dan kry ek skaam. Dis deel van die menslike natuur. Maar ek spyt daaroor, en ek sê vir die Here, Here help my dat ek volgende keer bietjie meer oplet, maar daar's 'n groot verskil tussen dit en skuld. In die tweede scenario, as ek besluit ek sal nie stop nie, ek sal nie oorry, dan ry ek oor en dan voel ek skuldig. Hoekom? Want ek was onverantwoordelik, ek was nie veilig gewees nie. Groot verskil tussen spyt en skuld. Swakhede moet nie veronderstel nie om jou wandel met die Here te onderbreek nie, sonde doen, want dit onderbreek die rein kanaal wat daar tussen my en die Here is, waar ek in die lig moet wandel.
Swakhede wat vir ons verborge is, en ons almal het swakhede, en ek verseker u, ander sien jou swakhede baie makliker raak as wat ons eie swakhede raak sien. Swakhede wat vir ons verborge is gedek deur die bloed, 1 Johannes 1 vers 7, solank ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, het ons gemeenskap met mekaar, en die bloed van Jesus Christus, sy seun reinig ons van alle sonde. So my en jou verantwoordelikheid is om in die lig te wandel, nie om volmaak te wees, perfek nie. Maar sonde vereis dat jy na die bloed moet vlug vir vergifnis. Swakhede het geen verlossing terwyl ons in die menslike liggaam is nie. Ek en jy sal met swakhede sit tot die dag van ons dood. Daar is wel verlossing van enige sonde deur die bloed van Jesus, en ek sit hierso, ook erfsonde. Daar is verlossing van erfsonde ook deur die bloed van die Here Jesus. Hy het daarvoor gesterf. 100 liggaamlike swakhede is deel van die menslike natuur en is harmonie met heiligmaking, doelbewuste sonde nie. Swakhede kan foute wees, maar hierdie foute gaan gepaard met gehoorsaming van die lig wat ek het en geen rebellie teen God se wil nie. Sonde gaan altyd gepaard met ongehoorsaamheid van lig en rebellie teen God se wil. Kan jy hierdie twee scenario's insien en verstaan wat is die verskil? Kan jy die verskil tussen 'n swakheid en 'n sonde verstaan? So nou moet jy bietjie dink. Dieselfde daad is in die een geval nie sonde nie, in die ander geval sonde. Klink vir ons snaaks, doen dit nie. Hoekom? Het gaan oor my motief van my hart en het gaan oor het ek in die lig gewandel. Ek het daai hele reeks klomp van die praktiese voorbeelde, heeltyd sulke klomp voorbeelde vir u gegee. Wat was die goue reël wat ons gebruik het? Wandel ek in al die lig wat ek het en is die motiewe van my hart rein. Baie belangrik, en net hierdie eenvoudige voorbeeld kan ons sien hoe maklik dit is om in die praktyk swakhede en sonde met mekaar om te ruil of te verwar. Ek en jy sal altyd met swakhede sit solank as wat ons hierso is. Al is jy gereinig van erfsonde, al is die vleeslike natuur uitgewis, al is jy gereinig en vervul met die Heilige Gees, jy sal sit met swakhede solank as wat jy in hierdie liggaam is en nie 'n verheerlikte liggaam het nie. Ek wil vir jou wys hoe mooi beskryf Daniel Steele hierdie swakhede. Baie mooi. Infirmity, swakhede is nou maar Engels verskoon, spesiaal vir Joanne. There are old residents of this country who are by no means favorites with me. Hy beskryf dit as inwoners van 'n land. So hy sê there are old residents of this country who are by no means favorites with me. I cut their acquaintances as much as possible, such as, nou noem hy die swakhede op, ignorance, forgetfulness, ek en jy kan vergeet, misjudgment, ons kan 'n verkeerde oordeel vel. Jy dink dalk die lig is nog groen, hy's net oranje, dan ry jy oor 'n rooi lig, dit kan gebeur. Error, inadvertence, failure, a large family by the name of infirmity, swakhede. In fact, I have repeatedly cast my vote for their exclusion, but they insist that they have a right to remain, since no statute lies against them. They say that they are grossly wronged when confounded with the odious foreigner called sin, die walglike buitelander naamlik sonde, who slightly resembles them in external appearance, but is wholly different in moral character. I must confess that that a close observation, extended through many years, demonstrates the justice of this plea. Met ander woorde, hierdie swakhede se pleidooi is reg, hulle mag hoort. Hence I live in peace with these citizens, but I do not delight in their society. Is dit nie 'n baie goeie beskrywing van swakhede nie? Swakhede is deel van die menslike natuur. Die menslike natuur sal altyd bly. Waarom verwerp mense uitwissing? Ek gaan vir julle deel waarom dink ek verwerp mense die gedagte van uitwissing, reiniging, die vernietiging van erfsonde, die vleeslike natuur. Onkunde oor die implikasies van die onderdrukkingsteorie. Miskien is mense regtig onkundig daaroor, het nie geweet dalk dit het sulke lasterlike implikasies teenoor die Here se heiligheid nie. Onkunde. Watter onderdrukkingsteorie het ook al is, die implikasies bly. En ek het hier geskryf, beide teorieë, of jy nou 'n uitwissing of onderdrukking of watter teorie jy ook al glo, jy moet met dieselfde kritiek moet jy dit ondersoek. Wees konsekwent. Ondersoek almal met dieselfde
kritiek. Nommer 2, mense verstaan nie die tweeledige aard van sonde nie. Dit wat ek ons gesê het in die tweede punt van ons belangrike skyfie. Sondige dade en die sondige natuur. Groot verskil. Mense verstaan nie die verskil tussen menslike natuur en die vleeslike natuur erfsonde nie, soos ons ook gekyk het. Mense probeer maar weer. Dink mens word heeltemal ontneem van jou menslike natuur met reiniging, dit is so. Die menslike natuur bly altyd. Mense dink as ek nou as 'n prediker dalk nou praat van jy word gereinig van erfsonde, erfsonde of die vleeslike natuur word uitgewis, dan dink hulle daar's nie 'n menslike natuur nou nie. Dis glad nie wat ons sê nie. Die menslike natuur sal altyd bly. Mense onderskei nie reg tussen die verskil tussen sonde en swakhede nie, soos ons nou net gekyk het, want as ek dink swakhede is sonde, sal ek verseker dink dis 'n absolute onbereikbare standaard. As ek moet dink dat ek nooit mag versoek word nie, as ek moet dink ek mag nooit 'n oordeelsfout maak nie, as ek mag dink ek mag nooit 'n berekeningsfout maak of enige iets van die aard nie of 'n fout maak nie, dan sal ek verseker nie dink dis moontlik om op daai standaard te leef nie, want dit is nie. Want dit is deel van die menslike natuur, swakhede. So as jy 'n verkeerde persepsie het van swakhede, gaan jy dink dit is 'n onmoontlike standaard om te bereik. Mense vergeet van die proses van heiligmaking en konstante groei wat nodig is, waarna ons veral môre en dinsdag aand gaan kyk. Daar is 'n groot verskil tussen reinheid en volwassenheid. As ek vanaand die Here vertrou om my hart te reinig, om erfsonde of die vleeslike natuur te vernietig en my te vervul met die Heilige Gees, dan begin my geestelike groei verder in die proses van heiligmaking. Ek het nie gearriveer nie, alles behalwe. So ek is rein, maar ek is nog nie volwasse nie. Ek moet groei in die proses van heiligmaking. Daar's juis intense groei in die proses van heiligmaking. En mense vergeet dit. Hulle wil dink mense het gearriveer of mense sê jy het gearriveer. Die persoon met erfsonde of die vleeslike natuur is te trots. Groot rede. Te trots om te erken ek het erfsonde. Te trots om te erken ek het hierdie vleeslike gesindheid wat die Here nie behaag nie. Want onthou wat ek hier vanoggend gesê het, gaan kyk maar elkeen van hulle, jy kan hulle terugtrek na selfgesentreerdheid toe. Hoekom wil Benny getuig nie? Want hy is selfgesentreerd, hy is bang wat mense gaan dink. Hoekom raak jy jaloers op die ander een? Want jy is selfgesentreerd, want hulle is dalk bietjie beter as jy, of bietjie slimmer as jy, of bietjie mooier as jy, of bietjie ryker as jy. En daar's 'n proses, net soos met jou redding, is daar 'n proses waar jy ryp geword het, waar die Here met jou begin werk het, en hy jou ryp gekry het, tot op die punt waar jy Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker, toe jy jou tot hom bekeer het, net soos daar in die kind van die Here, 'n proses waar jy ryp word, waar jy moet besef, maar ek moet my algeheel aan die Here toewy, ek moet die Here vertrou om te handel met hierdie erfsonde, om te handel met hierdie vleeslike gesindheid, verskoon wat hom nie behaag nie. So wat is, ter opsomming weer 'n keer, wat is uitwissing van die vleeslike natuur of reiniging van erfsonde nie? Wat is dit nie? Dis nie vryheid van versoeking nie, het ons gesê. Dis nie sondelose volmaaktheid nie. Dis nie 'n ondervinding wat mens nie kan verloor nie. Met ander woorde, mens kan dit verloor. Hoekom? Want dit is 'n beginsel, dis nie iets fisies nie. Jy moet mooi verstaan, die sondige beginsel, die vleeslike natuur, erfsonde is 'n sondige beginsel. Dis nie iets fisies nie, dit sit nie in jou liggaam nie. Dis nie vryheid van foute nie, dis nie vryheid van groei nie, dis juis groei. Dis nie vryheid van natuurlike instinkte nie, dis nie vryheid van probleme nie. Nie noodwendig dieselfde ondervinding as anderse nie, jy moet glad nie iemand anders se ondervinding soek nie. Die Here werk met jou soos hy met jou werk as jy hom vertrou en jou algeheel aan die Here toewy. Veroorsaak nie 'n meerderwaardigheidskompleks nie, inteendeel. En dit was voor die tyd in die gebedskamer gesê, jy juist daarso waar jy wil hê die Here moet meer word en jy minder, en dit maak jou nie fanaties nie as dit reg verstaan word. Baie belangrik. En dit is dan nou in hoofsaak die onderdrukkingsteorie en die reiniging. Die uitwissing of die vernietiging van erfsonde of die vleeslike natuur, en soos ek vir gesê het, of jy glo die Here reinig jou daarvan en hy vernietig erfsonde, of hy wis dit uit, hy reinig jou daarvan, dan glo mens in 'n tweede krisis ondervinding, waar ek as kind van die Here kom by 'n punt waar die Here my reinig en vervul met die Heilige Gees, of as jy glo in onderdrukking, dan is dit maar net altyd een proses wat jy onderdruk, en dan glo jy, na my redding is dit nou maar net een groot groeiproses, met die uitsondering van een geval, en ek wil daai een geval mee afsluit en dit behandel. Ek wonder of jy al gehoor het
Miskien het jy vir my gesê, soos ons aangaan, Ben, ek glo nie in uitwissing nie, maar ek glo ook nie in onderdrukking nie. Mense is partykeer lief om te sê, maar weet jy Ben, die Here het vir my alles by my redding gedoen. Die Here doen nie 'n halwe werk nie. Sjoe, dit klink mooi. Dit klink baie mooi. Ons moet altyd kyk of 'n mooi stelling is en of dit skriftuurlik is. Jy sien, maar die eerste probleem wat ons daarmee het, is jy het vergeet van die tweeledige aard van sonde. Sonde is sondige dade en is 'n sondige natuur. Ons het duidelik in ons skriflesing gesien. Hierdie mense is verseker in Korinthe gelowiges wat tot bekering gekom het in ons taal. Hulle het tot geloof gekom in Christus en hulle het hierdie vleeslike gesindhede gehad. Maar Ben, ek glo mens word by jou redding word jy gered, en dit is so 'n tweeledige aard van sonde, maar jy word gereinig ook net daarvan van die sondige natuur. Wat doen jy met die skriflesing? Wat doen jy met al die gedeeltes wat wys na jou redding is daar steeds 'n vleeslike gesindheid, steeds 'n vleeslike natuur, steeds erfsonde. Jy vergeet van die tweeledige aard van sonde. Dit is heeltemal irrasioneel. Hoekom sê ek so? As ek alles by my redding kry, dan beteken dit, ek kry alles by my redding. En dit beteken, al die opdragte wat daar gemaak word, wat beteken van reiniging van inwonende of erfsonde eerder, en die vleeslike natuur, moet aan ongeredde gemaak word. Elke liewe keer, sonder uitsondering, word daai opdrag aan kinders van die Here gegee. Elke liewe keer, sonder uitsondering. Dis irrasioneel. Hoekom sal mens vir die ongeredde nooit daai opdrag gee, as jy dit deelagtig word by jou redding nie? Is jy met my? Ek weerspreek myself en ek is inkonsekwent. Hoe so? Okay, die Here doen nie 'n halwe werk nie. Na my redding, of as ek mos nou gereinig van alles, die Here doen nie 'n halwe werk nie, so ek het gearriveer. Hoekom moet ek nou nog groei? Die Here doen mos nou nooit 'n halwe werk nie, ek het mos nou gearriveer. So jy weerspreek jouself. Dan sal geen groeiproses nodig meer wees nie. En in die vierde plek, jy ignoreer al die Bybelse opdragte van toewyding. Romeine 12:1. Ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God dat julle liggame, broeders die gelowiges in Rome, dat julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Jy het 'n baie groot probleem met al die skrifgedeeltes wat aan kinders van die Here sê dat jy algeheel aan die Here moet toewy. So, ek som dit vir jy op. Nommer 1, dis irrasioneel. Jy vergeet van die tweeledige aard van sonde. Jy weerspreek jouself en is inkonsekwent en dit klink mooi, maar jy vergeet van al die skrifgedeeltes wat praat van toewyding. Met ander woorde, dis onskriftuurlik. Ek kan hier staan en ek kan vir jy sê, weet jy, toe die Here my gered het, het ek hierdie wonderlike vlekkies gekry en ek het nooit weer sonde gedoen nie en dis die wonderlikste ding ooit. Maak 'n mooi stelling dit skriftuurlik. 'n Mooi stelling maak dit nie skriftuurlik nie. Ons moet ondersoek of is 'n mooi stelling skriftuurlik of nie. Ek kan vir u sê, Mauritius is die wonderlikste plek om vakansie te hou. Dis die beste plek om witbrood te hou. Ek sê vir jou, dis 'n ervaring om in Mauritius jou witbrood te hou. Maar ek was nog nooit in Mauritius om 'n witbrood nie. Kan ek regtig met gesag sê dit is 'n ervaring om daar te wees? Nee, hoekom? My mooi stelling maak nie dat ek in Mauritius was nie. My mooi stelling wat sê ek kry alles by my redding, maak nie dat ek alles by my redding gekry het outomaties nie. En het ek geskryf, dit maak nie outomaties dat ek 'n lewe van krag en oorwinning het nie. Die persoon wat tot bekering gekom het en sê ek kry alles by my redding, sal baie keer vir jou sê en getuig en eerlik wees, maar daar's nog sekere goeders waaraan die Here met my werk en daar's nog maar sekere goeders. So jy is eintlik nie besig om jouself te weerspreek. 'n Mooi stelling maak nie dat ek iewes skielik 'n lewe van krag en oorwinning het nie. Ons moet ondersoek of is dit skriftuurlik of nie. So daarso is dit, die onderdrukkingsteorie, wat onskriftuurlik is, wat lasterlike implikasies het. Ek het vir vanoggend gewys, dit het enorme probleme met die skrif self, want geen van daai terme van die onderdrukking word ooit gebruik, wanneer daar gepraat word, hoe word gehandel met hierdie erfsonde, die vleeslike natuur nie. En dan het ons hier die mooi stellings wat nie skriftuurlik is nie, of ons het reiniging.
wat ek glo skriftuurlik is en baie duidelike opdrag vir ons is vir kinders van die Here. Kinders van die Here wat met 'n vleeslike gesindheid sit, wat met erfsonde sit, wat met hierdie gesindhede wat hierdie erfsonde en hierdie vleeslike gesindheid wat hom op verskillende maniere openbaar, twis, tweedrag soos ons gesien het in Korinte, jaloesie, afguns, selfgesentreerdheid, hoogmoed. Alles maniere hoe die vleeslike natuur homself openbaar, selfs in die kind van die Here se lewe. So ek wil jou vra, wil jy nie vir jouself uitmaak, wat glo jy rondom hierdie groot probleem, die probleem wat ons het, naamlik erfsonde of die vleeslike natuur nie? Wat glo jy gebeur met hom? Word hy onderdruk? Want hy's duidelik daarso. Het die Here dit weggeneem? Reinig die Here my daarvan as ek my geloof in hom plaas en my algeheel aan hom toewy en ek bereid is om daai prys te betaal en my algeheel aan die Here toe te wy en om te vertrou vir 'n tweede krisis ondervinding en my vervul met die Heilige Gees? Maak dit vir jouself uit. Wat glo jy, maar nog meer? Wat gaan jy daaromtrent doen? Wat gaan jy daaromtrent doen? En veral in die dae, kom ons buig die hoofde dan bid ons saam. Here, baie dankie vir u woord wat ons kan lees weer 'n keer. Baie dankie vir die woord wat eenvoudig is om te lees. Ons sien die duidelike verduidelikings wat die woord vir ons het, sonder dat ons dit verskriklik ingewikkeld hoef te maak. Baie dankie vir Here Jesus vir u versoeningswerk aan die kruis. Dankie dat u vir alle mense gesterf het, die versoening gedoen het vir alle mense, vir alle sondes. En dankie dat u ook versoening gedoen het vir erfsonde en dat ons daarvan ook verlos en vrygemaak kan word. Ons bid dit in die naam. Amen.